Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Jesaja 55 vers 8: Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle weë is nie my weë nie, spreek die Here. 'n Mens sal altyd God se weë bevraagteken as jy nie tot die besef kom dat God nie dink soos wat jy dink nie. Ons soek gemak, maar God is meer geïnteresseerd in ons karakter. Ons jag dikwels dinge na wat nie vir altyd hou nie. Waar God ons leer om eerder ons lewens te bou op dit wat vir altyd sal hou. Die feit is, God wandel in 'n dimensie wat ons nie eers kan begryp nie. Toe Salomo vir God 'n tempel moes bou, was sy woorde in 2 Kronieke 2 vers 5 en 6: En die huis wat ek gaan bou, sal groot wees, want onse God is groter as al die gode. Maar wie is in staat om vir hom 'n huis te bou? Want die hemele, ja die hoogste hemel, kan hom nie bevat nie. Wat jou beheer, beheer nie vir God nie. En wat jou bekommer, bekommer hom nie. Hy is hoër, dieper en groter as al die probleme van hierdie wêreld. Het jy vandag 'n probleem wat te groot lyk om te hanteer? Miskien is dit 'n moeilike verhouding, emosionele pyn van vorige seerkry, of finansiële druk. Of miskien is dit 'n kombinasie van dinge wat jou wil laat moed opgee. As dit die geval is, is dit belangrik dat jy die volgende sal weet. Jy het dalk vandag 'n probleem wat te groot vir jou lyk. Maar dit is nie te groot vir God nie. Trouwens, hy het antwoorde vir elke probleem wat jy ooit in jou lewe sal teekom. Wat by die mens onmoontlik is, is by God moontlik. God kan oral te gelyk wees, en hy kan al die gebede wat na hom toe kom hoor en beantwoord. Hy is op die troon en in beheer van alles. Tog waak hy steeds oor elke stukkie detail van jou lewe. Laat daardie waarheid vir jou vandag vertroosting bring. Here, dankie dat U soveel groter is as my probleme. Help my om op U krag te vertrou en te weet dat U enige iets wat ek vandag in die gesig staar, kan hanteer. Versterk my geloof terwyl ek vandag op U vertrou. In Jesus naam bid ek dit.